wanneer jy jou eerste liefde ontmoet. Is dit soos 'n sprookiesverhaal? Eintlik kan ek nie dans nie. Ek ook nie. Ek ook nie. O, genade. Sy is totaal en al geskot op hom. Maar daar is net een probleem. Hi. Ek is Melanie Bondstaden. Wat op aarde maak jy in my huis, Melanie? Ek vry na ou, 'n wonderlike ou. Hy woon daar in ons straat. Waar hier jy? Meis. Het 'n van wie jy hou. Groot. Sy is baie blond. Sy is 'n donker kop. Maak jouself gereed. Vir die grootste Afrikaners is musiele Afrikaanse musical ooit. Hulle hou van partytjies en dan maak hulle so. Hartiwood Films bied aan Lika Berning. Ek weet nie wat nog gesind gaan nie. Bobby van Jaarsveld. Wat is 'n fout met jou? Gaan agter haar aan. Marley van der Merwe. Ouens, is mos mal met water en bote en ons. Sonja Herold. Elize Cawood. Roel Beukes. Kevin Leo. Paul de Toy. Sylvain Strike. Sterk. En gaskunstenaars Kurt Darren, Anna Davel en Willem Botha. November 2010 in fliekteaters landswyd. Raak weer verlief. Liefling, die movie.